Goeiemôre almal. Jong, ons het vanoggend 'n bonsmara hier. Sy is krippel. So die kudde is uit na die veld toe. So ons daar 'n bietjie teruggehou. Een van haar voete is krippel. So ons het nou gekyk, daar's niks in die voet nie. Partykeer steek haar 'n doring in die voet. Sy het niks in haar voete nie. So ek glo dit is maar net gewigsontsteking. So wat ek wil doen vanoggend, ek wil haar spuit. Ek gaan haar oxytetracycline spuit. Wat 'n gewone high-tet is. Maxitet, high-tet, Terramycin. Hier is die 13.5 wat ek nou wil spuit. Jy kry hom dan ook in 'n LA, long action. Hierdie 13.5 is vir my voldoende. So ek gaan haar nou spuit 40 ml. Dis 1 ml op elke 10 kg. So ek gaan haar dan nou 40 ml gee, een op hierdie bout en een op daai bout. So wat ek wil doen is ek trek my spuit op 20 ml. Daar, hier is 'n 20 ml spuit. So ek het hom nou vol getrek op 20 ml. Ek sit daar nie in die kopklamp nie. Ek kan haar spuit net hier waar sy hier staan. So wat ek sal wil doen is ek wil identifiseer op watter area wil ek spuit. Ek wil graag hierso so in die bout spuit. Jy sal sien hier's 'n been hier, daar's 'n been daar en dan hier's 'n been hier. So ek wil graag konsentreer in hierdie area, omtrent daarso so wil ek graag dan nou spuit. Wat ek sal doen is ek vat die spuit so. Ek spuit nie so nie. Meestal wat jy doen is as jy so sal spuit, sal jou duim agter sal dan nou van die medisyne uitdruk, nê. Nee. So ek vat hom sommer so soos ou regte ou perdedokter. En dan wat ek sal doen is ek sal hom so 'n paar keer tik, laat sy weet ek is hier agterdoenig. Partykeer as 'n mens die spuit indruk, dan spring hulle maar bietjie rond, so jy gaan maar net saam met die bees. Die vloeistof is redelik dik, so hy vat maar 'n rukkie om uit te kom. Jy moet nogal redelik hard druk. So in daai area wil ek dan nou konsentreer. Ek voel hom en net om seker te maak, maar jy kan duidelik sien daar is jou driehoek so deur, nê. Nee. So jy wil in daai area spuit. Nou kom ons spuit haar soos dit. Jy sal sien daar beweeg sy bietjie vorentoe. So al wat ek nou moet doen is ek moet nou saam met haar werk. En dan die partykeer skop hulle maar 'n bietjie, wees versigtig. Soos jy sien, die medisyne is maar redelik dik. Hy vat maar 'n bietjie krag om te spuit. Right, so ek het hom nou klaar gespuit. Wat ek nou doen is ek trek die spuit uit en ek vryf die gaatjie lekker toe dat daai gaatjie toe kom. Anders loop my medisyne uit, nê. Nee. OK, so daar is die gaatjie toe. Nou gaan ek net dieselfde aan die ander kant doen. Dis dit. Ons reg.